Goeiemôre, liewe vriende, en welkom by vanoggend se oordeenking. Dis die eerste week in Junie. Ons is halfpad deur die jaar. En dalk is dit 'n tyd om ook stil te staan om te kyk, hoe voel jy oor die jaar sover? Voel jy jy het als bereik wat jy wou? Of dalk bietjie dieper, waar is God se teenwoordigheid? Hoe naby voel God aan jou hierdie jaar? Psalm 31 is vir my so 'n mooi psalm. Dis 'n klaagpsalm wat eintlik sê, maar Here, ek sukkel. Ek is moeg. Dit begin so mooi om te sê, U is my rots, U is my vesting, by U is ek veilig. En dan in vers 6 gaan dit aan om te sê, in U hand gee ek my gees oor. U het my bevry, Here. Troue God. Is dit nie dalk 'n beter manier om te kyk oor wat in die laaste 6 maande van die jaar gebeur het nie? Nie oor wat in jy se prestasies gehad het nie, nie oor wat presies jy kon behaag nie, maar dat jy, maak nie saak hoe jou dag gelyk het nie, jou skuilings in God kon hê. Dat jy jou gees kan oorgee vir hom en dat jy weet jy is vas en veilig in sy hand. Hoe mooi is dit nie? Maar die psalmdigter hou nie hier op nie. Verder skryf hy, hy's moeg. Hy's uitgeput en hy voel ellendig. Hy skryf in vers 10: "Wees my genadig, Heer, want ek is benoud. My oë is dik geswel met verdriet." En vanoggend hoor hierdie ook. As jy ook voel jou oë is dik geswel met verdriet, jy's te moeg om aan te gaan, om die res van die jaar aan te pak. Hoor wat sê hierdie psalmdigter bietjie verder. Hy sê, maar ek, op U, Here, vertrou ek. Ek sê, U is my God. My tye is in U hand. Is dit nie so mooi om daardie gebed vir God te gee nie? Here, ek is moeg, maar ek vertrou op U. Maak nie saak wat in die laaste 6 maande gebeur het nie. En al weet jy nie wat die volgende 6 maande van hierdie jaar jou gaan inhou nie. Hou vas aan hierdie woorde. Bid tot God en sê, ek gee aan U oor, want ek weet U hou my in die hand vas. U sal my nooit los nie. En daarin kan ek weer moed kry. In daardie woorde van God se troue liefde kan ek weet ek kan enige iets aanpak, want die Here is agter my. Hy is bo my. Hy is onder my en hy is binne in my. So as jy moeg voel, onthou hierdie woorde. En gee jou tyd oor aan God. Want deur dit kan jy dan deur enige iets kom. Kom ons bid saam. Here God, dankie dat U ons skuilings is. Dankie dat U ons beskermer is en ons altyd by U 'n veilige plek het. Here, dankie dat ons weet U stap elke oomblik van elke dag saam met ons. Ons moet net ons gees oorgee aan U en daardeur kan ons in gerusheid die volgende tree gee. Here, dankie dat ons altyd U onfeilbare liefde om ons kan ervaar. Gaan met ons. Hierdie week, maar ook die res van die jaar, dat ons elke oomblik sal weet, U is teenwoordig, U hou ons vas. Amen. Mag julle 'n wonderlike dag verder beleef.